Dan wil ek praat vanoggend wat die Here op my hart kom lê. Wil ek praat met opstandige kinders, met rebelse kinders wat absoluut geen respek vir hulle ouers het nie. Hoor vandag wat die Here spreek en sien die erns van jou dade, van jou optredes raak vanoggend. Die vermaning uit my gees, uit my hart en wat die Here vandag na jou toe bring, of jy wit, bruin of swart is, maak nie saak wie wat jy is nie. Jy val onder die saligheid van die ouers tot jy 18 jaar oud is. Hoekom 18? Want op 18 kry jy lisensie om 'n kar te bestuur. Op 18 kan jy skulp maak. Op 18 is jy groot genoeg om by enige plek in te stap en drank te gebruik. Vertel jy, dit is die ouderdom van volwassenheid. En dit is daar waar jy begin self keuses en besluite maak. En dis hoekom kinders onder die saligheid van die ouer val tot hulle 18 jaar oud is. Dit is die wetgewing van Suid-Afrika. In ander lande is dit miskien vroeër, 16 jaar. Maar in Suid-Afrika is dit 18 jaar. Hoor vandag die woord van die Here, God se vermaning en waarskuwing deur my, deur sy gees wat in my woon, na jou toe wat opstandig en rebelleer, geen respek vir jou ouers het nie, maas of paas, maak nie saak wat jou redes is nie. Jy kan nie kompromise, jy kan nie swaai en draai aan die woord van God nie, jy kan nie bo die gesag wat God oor jou gestel het, bo dit spring nie. En dit maak jou 'n ongehoorsame, 'n goddelose, dit maak jou disrespekvol teenoor God, teenoor jou maker wat jou geskaap het en teenoor die woord van God. Deesdae kry jy mos nie meer gehoorsame kinders nie, maar gehoorsame ouers. Die stert swaai mos deesdae die hond, nie meer die hond die stert nie. Alles natuurlik teen die voorskrifte en bepalings van God se woord. Alles deel van die anti-kris. Hierdie sonde is 'n sonde wat tot die dood lei. Hoor julle, ek gaan dit nou met julle deel. Elke seun, elke dogter wat vandag na my luister, die volgende sonde wat ek gaan noem, is sonde wat tot die dood lei. Dit kan jou in die hel laat beland. Dit is 'n sonde wat hulle jou in die Bybelse tyd, as jy hierdie sondes gedoen het, 2 of 3 getuies het gestraf en bevestig het, hulle jou dood gegooi met klippe. Daar was nie genade nie. En dit is belangrik vir die Here dat ek dit aan jou openbaar, dat jy vandag kan besef hoe erg hierdie oortredings is in die oë van God en hoe Satan jou aankla bo in die troonkamer van die Here. Dit is sonde wat tot die dood toe lei, gaan dit nou met julle deel. Ek noem dit doodstraf sonde, sonde wat jou in die hel kan laat beland. Hoor vandag die woord van die Here. As jou dominee, jou pastoor of jou ouer dit nie vir jou kan leer nie, dan sal ek dit vir julle doen. Ek praat en ek vermaan, ek weer leem bestraf omdat ek lief is vir jou. Omdat jou siel vir my Vader in die hemel kosbaar en belangrik is. Daar staan geskrywe, hoor hierso, hierdie sondes is doodstraf sondes. As jy dit gedoen het, het hulle jou dood gegooi met klippe. Vandag gooi ons jou nie dood met klippe nie, maar daar is vir jou genade, maar dit maak geestelike deure vir Satan oop, nie net om deel van jou lewe te wees nie, maar om fisies deel van jou siel en gees te word. Alraai, dis nie net geestelike deure om jou aan te val nie, maar om fisies deel van jou lewe te word, omdat dit sondes is wat tot die dood toe gelei het. Die eerste sonde, 'n opstandige of 'n ongehoorsame seun of dogter. Alraai, Deuteronomium 21 vers 21. Jy moet respek vir jou ouers hê. Dis hulle wat brood in jou mond sit. Dis hulle wat hard werk om jou te voorsien en te versorg. En as een van hulle 'n gebrek ly aan jou opvoeding, gaan hulle in elk geval voor die Here rekenskap gee volgens Matteus 18 wat ek nou gelees het. Ek dink dit is vers 6 en 7. Jy kan lees van vers 1 tot 10. Ouers gaan rekenskap gee oor die afvalligheid van die kinders, maar die oordeelstraf en vergelding kom God toe. Dit kom nie jou toe nie, kom nie my toe nie, kom ook nie Satan toe nie, volgens Hebreërs 10 vers 30 en 31. So Bybel al die eerste sonde. Dis 'n sonde wat tot die dood lei. As jy opstandige kind was of 'n ongehoorsaam my seun of dogter, het hulle jou dood gegooi met klippe. Deuteronomium 21 vers 21. Dan die tweede ene, iemand wat aan sy pa of ma slaan, of jy 'n dogter of 'n seun is, as jy jou hand vir jou pa of jou ma lig, het hulle jou dood gegooi met klippe waar 2 of 3 getuies staaf en bevestig. So as jy vandag na my luister en jy lig jou hande vir jou pa of jou ma, is hierdie sonde klaar jou aan. Dis 'n geestelike deur vir Satan, nie net om jou aan te val nie, maar om fisies deel van jou lewe te wees. Dis 'n sonde wat tot die dood lei. Jy sal moet bekeer van daai sonde. Jy sal moet sy sonde blys doen en bevryding ontvang van daai sonde as jy aan jou pa of jou ma slaan. Hoor julle, dit gaan alles oor respek. Dit gaan oor riglyne, bepalings, gesag wat God in die woord vir elke ouer gee, maar ook vir elke kind. Ons moet die gesag bo ons kan respekteer. Dis hoekom ons ook hier oor ons regering
konings kan spring oor hulle koppe, want is gesag wat bo ons gestel is. Verstaan jy? Daar's 'n doel en 'n rede hoekom God dit so ingestel het. Dan die derde sonde, Exodus 21 vers 17, iemand wat sy pa of sy ma vloek, of jy dogter of 'n seun is, as jy vandag hoor wat ek vandag vir jou sê, en jy vloek jou ouers, jy sê hulle sleg, of miskien sit jy vandag en jy luister na hierdie leerstelling en jy's al in jou volwasse jare, maar jy het dit in jou lewe gedoen, dan wil ek vandag vir jou sê, gaan bely hierdie sonde, gaan doen sondebely, gaan vir bevryding, kry jou siel, gees en vlees gesuiwer, gereinig van die reg wat Satan oor jou lewe het, want toe jy dit doen, kla Satan jou babo in die troonkamer aan, en God is 'n God van geregtigheid en regverdigheid, hy sê, hy het nie wit broodjies nie, hy sê aanneme van 'n persoon nie, net omdat jy sê jy is 'n Christen, beteken nie God gaan jou kant kies nie, you must walk the talk, jy moet die Bybel kan uitleef, jy moet die Bybel kan gehoorsaam, so hierdie drie sondes, as jy vandag as dogter of seun na my luister, Hierdie drie sondes praat reguit met jou vandag. As jy onder die saligheid van jou ouers lewe en jy skuldig aan een van die sondes, sal jy moet bekeer, jy sal moet terugdraai na die Here toe. Jou ouers kan nie daai sonde namens jou bely nie. Jy moet na die Here toe gaan, want toe jy dit doen, toe maak jy geestelike deur. Maak nie saak hoe jonk jy is nie. Dis hoekom hulle in die Bybelse tyd, as jy nie respek het vir jou ouers, het hulle jou doodgegooi met klip, hulle het nie gesit en speel met kinders wat geen respek het vir ouers nie. Dis hoekom dis hartseer. Ons kry nie vandag meer gehoorsame kinders, ons kry gehoorsame ouers, en dis hoekom alles 'n gemors, dis hoekom alles uit mekaar uitval, omdat kinders nie meer respek het vir die gesag wat bo hulle, en outomaties het hulle nie eers respek vir God of sy woord nie. En dis hoekom dit baie belangrik is dat jy gaan huiswerk doen. So ja, dit is weer tyd. Dit is weer tyd vir ons kinders om weer maniere te leer. Jy moet 'n eerbiedige vrees en respek vir God en sy woord hê. Tyd vir terugdraai na die Here toe. Gaan tekerbord toe. Doen selfondersoek, bekeer. Draai terug na die Here toe. Respekteer jou ouers. Dit is wat Jesus Christus sou gedoen het. Alraight, daar staan ook geskryf in Levitikus 19 vers 32. Uit eerbied vir jou God moet jy eerbied bewys aan ou mense en hulle met respek behandel. Ek is die Here. Dis God wat hier praat. Help jy ons wil moedersdag speel een keer in 'n jaar en verder wil ons ouers soos varke behandel nie. Elke dag eer jou vader en moeder. Jy moet daai respek elke dag kan uitleef en weet daar's oë op jou. Nie net die Satan hou jou dopie, maar God ook. Hy kyk hoe jy met ander mense praat, hoe jy optree, hoe jy ander mense behandel. Veral as dit by jou ouers kom. Dink voor jy praat, dink voor jy optree. Tree altyd met wysheid op. Alraight, baie baie belangrik. Dan natuurlik 'n baie baie belangrike saak wat die Here weer eens in hierdie leerstelling na elke vrou te bring, ook na elke seun om te besef hoe ernstig is God oor ontbloting. Alraight, luister hier, dis wanneer jy jou privaat dele en jou borste en jou naaktheid met ander rande mense deur die buite en oor telefone uitstuur en self voor die huwelik, voor die eg, jouself deel, jouself gee vir onseelikheid en vir onreinheid en vir owerspel en vir hoerery, vir alles wat daarmee gepaard gaan. Luister, hoor die woord van die Here as ons kyk na ontbloting wat die Here op my hart kom druk het. Exodus 20 vers 26, jylle mag nie met die trappies na my altaar toe opklim nie, sodat jylle nie by my altaar ontbloot nie. Dis duidelik aan hierdie skrif in daai tye, dat God nie gehou daarvan, God hou nie daarvan as jy jouself ontbloot, of jy by die trappe opklim, wat ander mense na jou kyk, na jou privaat dele, en of dit, hoe kan ek sê, 'n geleentheid skep wat jy jouself ontbloot voor die Here. God hou nie daarvan nie. Alraai, dis hoekom die Here hierdie skrifte vir my gee, sodat jy dit kan hoor en verstaan, dat dit wat God vir jou gegee is, heilig is. Alraai, God het ons almal 'n unieke DNA met ons eie, hoe kan ek sê, ja, jou eie DNA gegee, jou eie unieke persoon wat jy is, en jy moet jouself heilig hou, jy moet jouself oppas. Alright, baie baie belangrik. God is teen enige vorm van ontbloting. In Noag se tyd het dit 'n vloek oor Gam en sy nageslag beteken. Daar staan geskryf: "Die Here laat my hierdie goed deel sodat jy kan besef hoe voel die Here oor ontbloting." Want hier neem jy 'n selfie en hier neem jy en dan stuur jy dit hier oor WhatsApp en Telegrams en al die tipe goede wat jy nie weet nie. Daai goed gaan deur servers en soveel mense kan daai inligting sien en daai foto sien. Verstaan jy? Dis hoekom God hou nie daarvan nie. Alraight. Genesis 9 vers 20 tot 25. Noag was
'n boer, die eerste wat 'n wingerd geplant het. Hy het wyn gedrink en dronk geword. Toe het hy kaal in sy tent gelê. Gam, die pa van Kanaan, het gesien sy pa skaal en het dit buite vir sy twee broers gaan vertel. Ekskuus tog. Sem en Jafet het toe 'n kledingstuk van Noag gevat, dit oor hulle skouers gehou en agteruit geloop en hulle pa toe gemaak. Hulle het ander pad gekyk sodat hulle nie hulle pa kaal sou sien nie. Toe Noag uit sy roes wakker word en verneem wat Gam, sy jongste, hom aangedoen het, sê hy: "Vervloek is Kanaan, 'n niks werd slaaf sal hy wees in diens van sy broers." God se voorskrif aan ons is om mekaar se privaatheid te respekteer. Pas jouself op. Moenie jouself ontbloot nie. Vandat die internet sy bestaan gemaak het, het dinge drasties in ons samelewing verander. Die internet het wel sy voordele, maar ook sy nadele gebring. Dit het een van Satan se grootste aanvalswapens in die wêreld geword om die mensdom te verlei en tot 'n val te bring. Die pornografiese firmas het 'n baie groot suksesvolle finansiële bedryf geword. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe, hoor God se woord. Maak toe jou oë, luister wat die Here vandag vir jou gee. Of jy 'n seun of 'n dogter is, 'n jong meisie, 'n jong seun, luister wat die Here vir julle gee. 1 Korintiërs 6 vers 15 tot 20. Weet julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Sal ek nou 'n deel van Christus neem en dit 'n deel van 'n ontugtige vrou maak? Beslis nie. Of weet jy nie dat iemand wat met 'n ontugtige vrou omgang het, liggaamlik een met haar word, een in gees? God sê immers die twee sal een word, maar wie hom met die Here verenig, is geestelik een met hom. Jy moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon, van God ontvang, en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggame verheerlik. Dis waaroor dit gaan. Sal jy jou tande borsel met enige vreemdeling deel, ja of nee? Ek vra weer, luister mooi. Sal jy jou tande borsel met enige vreemdeling hier buite deel, ja of nee? Nee. Maar tog doen baie van ons dit. Ons doen dit met ons liggame. Ons doen dit met ons seksualiteit. Jy is die hoofpriester van jou eie tabernakel, jou eie tempel, jou eie liggaam. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Sonder heiligheid sal niemand die Here sien nie. Heiligheid is die uitproduk van gehoorsaamheid. Hoerery, owerspel, pornografie, bloedskande, egbreek pleeg, enige vorm van onsedelikheid het absoluut niks met God se koninkryk uit te waai nie. Jesus kultuur is een man, een vrou. Hoekom net een man, een vrou? Kom ek gee dit vir julle, Maleagi 2 vers 13 tot 16. Daar is nog iets wat julle doen. Julle huil en kerm en sug by die altaar van die Here omdat hy nie meer julle offer wil aanneem nie. En julle vra waarom dan nie? Dit is omdat die Here weet wat gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is. Jy was ontrou aan haar, jy was ontrou aan hom. Ontrou aan jou eie vrou, aan jou eie man, die vrou, die man aan wie jy plegtig trou beloof het. Die Here het 'n man en vrou een gemaak, een in liggaam en gees. En waarom een? Hoor hierso. Omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. Beheers julle. Moenie ontrou wees aan die vrou of die man met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Die Here, die God van Israel, sê hy haat egskeidings. Egskeiding is niks anders as geweld nie, sê die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees nie. Dit is baie belangrik, een man, een vrou, Jesus Christus kultuur. As jy wil hemel toe gaan, dan submit jy onder die Bybel, dan submit jy onder Jesus Christus. Die pad na die hemel toe is dun en smal en min mense gaan daarin. Maar die pad na die hel toe is
groot en breed en baie mense gaan daarin. Maak jou keuse, maklik soos dit. Maak jou keuse. Die sonde van voorhuwelikse seks was 'n muur met die dood gestraf. Hoor julle wat ek vandag sê? Ons almal maak foute, niemand is perfek nie. Maar ons mense het nie meer 'n eerbiedige vrees en respek vir God nie. Ons verstaan nie hoe ernstig is hierdie tipe oortredings nie. My liewe broer en suster, ek is nie 'n engeltjie nie. Ek het self in my lewe baie foute gemaak. Julle wil my 12, 15 jaar terug in my lewe nie gesien het nie. Ek was nie 'n ongeslypte diamant nie. Ek was 'n stuk chakol gewees. Noem dit, ek het alles in my lewe gedoen. Ek kan vandag vir sê, weet jy hoekom ek het gedoen? Omdat ek nie eerbiedige vrees, liefde en respek vir God gehad het nie. Maar die belangrikste van alles, ek het nie my Bybel geken nie. Ek het nie geweet wat reg en verkeerd is in die oë van God nie. En ek was nie bang om kansen te vat nie. Ek was nie bang om te explore nie. Ek was nie bang om my eie wil af te dwing op God nie. Ek het gedink, ek het my hele lewe, my hele toekoms in my eie hande. En toe kom ek tot 'n absolute val. Ek is van hero tot zero in 'n kwessie van 'n paar sekondes. En ek wil vandag vir jou sê, baie van ons kinders, van ons jong mense, weet nie hoe ernstig hierdie sonde is nie. Hulle weet nie wat gebeur as jy seksueel verkeer nie. Verstaan jy, die Here druk op my hart om dit vir jou te gee. 5 dinge gebeur as jy voorhuwelikse seks het. Alright. Punt nommer 1. Jy word een in gees met die persoon met wie jy slaap. Alright, wie hy ook al is, hy of sy. Punt nommer 2, jy word nie net een in gees met hom nie, maar met alles wat deur sy of haar bloedlyne kom, word jy een in gees. Dis punt nommer 2. Punt nommer 3 is daar 'n sielsbinding tussen jou en die persoon. Punt nommer 4 is daar 'n vloek oor jou, want dit is buite die eeg, buite die huwelik. God sê nie, en die wêreld sê jy mag, maar so daar's 'n vloek van voorhuwelikse seks oor jou. En punt nommer 5, die persoon met wie jy eerste seksueel verkeer, vat jou maagdelikheid. En daar's 'n bloedverbond. Daai maagdelikheid dien as 'n bloedverbond met die eerste persoon met wie jy seksueel verkeer. Verstaan jy? Daai persoon het 'n geestelike reg oor jou liggaam. Verstaan jy wat gebeur? So jy kan jouself indink as jy deur God se oë na jou lewe kyk en jy het saam met 'n hele klomp ouens of meisiekinders geslaap in jou lewe. Hoe lyk jou lewe? Dan lyk jou lewe soos 'n server. Weet die IT's praat oor van 'n server, en uit die server uit is daar 'n klomp internet koneksies. Dis hoe jou lewe lyk in gees, as jy by baie mense saam geslaap het, en as iemand jou maaklikheid gevat het wat nie jou man is nie. Ons mense word dit nie geleer nie, jy sal nie goed nie in die kerke hoor nie, want hulle leer dit nie vir ons kinders nie. En ons kinders moet hier soos 'n donkie teen 'n paal vasstap voor hulle wakker word, en terwyl hulle daai lewenslesse leer, dan word daar kinders verwek, buiten die eeg, buiten die huwelik, en Satan hou partytjie, daar is 'n vloek oor jou, jou hele lewe is 'n gemors, daar is geen vrug in seën nie, want God nie is jy Satan baas. Daar is 'n absolute groot verskil tussen liefde en welis. Liefde, as jy werklik lief is vir 'n persoon, sal jy sy siel respekteer, jy sal omgee vir sy siel, en waar sy siel, hy of sy siel op pad is. Welis, gaan dit oor die bevrediging van die lus, van die liggaam, die lekkerte van die liggaam, seksualiteit. Ons mense word hierdie goed nie geleer nie. Maar kom, ek leer vir julle iets vandag. Die sonde van voorhuwelikse seks, luister, ek is amper klaar, was 'n muur met die dood gestraf. Met die dood, hoor julle, voorhuwelikse seks. Daar was nie genade nie. Vandag is daar genade. Daai tyd was nie genade. As 2 of 3 getuies self bevestig, was jy doodgegooi met klippe. Hoor hierso, hoor hoe ernstig is voorhuwelikse seks, hoor hierso, Deuteronomium 22, vers 13 tot 30, maak jou oë toe, luister wat ek hier lees. Wanneer 'n man 'n vrou trou, kan dit gebeur dat hy 'n afkeer kry van haar, nadat hy met haar gemeenskap gehad het, en haar van slegte gedrag beskuldig, en haar 'n slegte naam laat kry, deurdat hy sê, ek het hierdie vrou getrou, en met haar gemeenskap gehad, maar ek het nie die enige tekens, dat sy 'n maat was by haar gevind, die, dis die bloed, verstaan jy, van die maagdelikheid, verstaan jy, dis die teken.
Dan moet haar pa en haar ma die tekens dat sy 'n maagd was, na die leier van die stad toe bring, in die stadspoort, en dan moet haar pa vir hulle sê, ek het my dogter met hierdie man laat trou, en nou haat hy haar. Hy beskuldig haar van slegte gedrag, deurdat hy sê, hy het nie enige tekens dat sy 'n maagd was by haar gevind nie. Maar hier is die tekens dat my dogter 'n maagd was. Dan moet haar pa haar nagklede vir die leier van die stad wys. Hulle moet die man dan met 'n sweep slaan en hom met 1140 gram silwer beboet. Hulle moet die geld vir haar pa gee omdat die man haar, 'n maagd van Israel, 'n slegte naam laat kry het. Sy sal ook die man se vrou bly. Hy mag nooit van haar skei nie. Maar hoor hierso, maar as die man die waarheid gepraat het, en daar nie enige teken dat sy 'n maagd was by haar gevind is nie, moet hulle haar by die deur van haar pa se huis laat uitkom, en die man van die stad moet haar daar met klippe doodgooi. Sy moet sterf, omdat sy 'n ongehoorde ding in Israel gedoen het, deurdat sy met 'n man geslagsgemeenskap gehad het, terwyl sy nog ongetroud was. So moet jy hierdie soort kwaad tussen julle uitroei. Hard en duidelik. Vandag lewe ons hier buite of God en sy woord nie bestaan nie. Dit is 'n absolute speelietjie om te sien met wie kan jy, met hoeveel girls of hoeveel ouens kan jy saam slaap, en jy besef nie die impak wat dit het op jou lewe nie. Môre is nog 'n dag. Ek kan vandag vir jy sê, bekeer, draai terug na die Here toe, daai trompet vandag blaas en Jesus Christus kom af. Het jy 'n probleem, hoor dat ek vandag vir jou sê, help jy gaan omdraai, sê, ek het nie geweeg, gaan die Here sê, maar weet jy wat, soggens en saans, stuur ek my profete na jou toe, en jy wil nie geluister het nie. Dis hoekom ons hierdie werk doen, 'n ondankbare werk, terwyl almal geld maak, en materiële dinge opsaal, en 'n killing van 'n lewe hier maak, moet ons alles opoffer, ons moet hierdie ondankbare werk maak, want terwyl ons dit doen, word ons geestelik aangeval, en ons lewe word ondraaglik gemaak. Ons word geboelie in die gees, ons word aangevang, en die Satan hou nie daarvan wat ons doen nie, want hy val die heiliges van die allerhoogste aan, die wat vashou aan die getuienis van Jesus Christus, en die gebooie van God gehoorsaam. Ons staan in die linies, die eerste linies, die eerste, ons staan in die, hoe sê hulle nie, in die voorpunt, in die voorpunt van al hierdie aanvalle, en vir baie mense is dit 'n grap, baie mense wat deur het, hulle dink is 'n speelplek. Ek sê vandag vir jou, die tyd van bekeer was al gister gewees, nie vandag nie, kry jou lewe reg, soek die aangesig van God op. Voor ek afsluit, wil ek net vir julle sê, as ons kyk na surrogaat ouers, baie kere sal 'n meisiekind of 'n vrou, 'n kind namens 'n paartjie verwek in haar, as hulle vat die saad van 'n man of wat ook al, en hulle plant dit in die vrou in, en outomaties as die kind gebore is, vat hulle nou die kind, en hulle neem die kind aan, en daar beweeg hulle aan. Die Here wil net hê, ek moet vandag vir julle sê, julle moet vleeslik daarna kyk, en dit is 'n baie, hoe kan ek sê, populêre manier van kinders kry, vir die wat nie kan kinders kry nie. Maar jy moet pas op, want daar's 'n geestelike wêreld ook, want daai kind op die einde van die dag, jy kan kinders deur jou verwek as surrogaat ma vir elke liewe persoon, en elke liewe persoon kan sy saad na jou plant, soos jy nou surrogaat vir elke paartjie wees, en beplannings en al daai tipe dinge doen. Maar jy moet besef en weet, daar's 'n sielsbinding met daai kind. Jy moet besef en weet, dat die saad wat in jou geplant is, is nie net 'n saad, en daar's 'n lewe in Kubai, nou vergeet jy van daai mense, en jy word een in gees met dit. Daai bloedlyne, alles word jy een in gees. Verstaan my punt baie mooi. Dis die geestelike aspek. Die Here wil hê ek moet dit noem in hierdie terugvoering, in hierdie leerstaan, wat baie mense volg hierdie roete. Maar besef nie die geestelike aspek wat daarmee gepaard gaan. Jy kan surrogaat wees vir Jannie en Kosie en vir Pietie en vir almal se saad. Op die einde van die dag bind jy met hulle bloedlyne. Daar is sielsbinding, en jy is 'n sielsbinding met daai kind, en daai geestelike binding, dit sal altyd deel van jou lewe wees, jy moet dit altyd weet, jy word deel van daai bloedlyne, van daai man of mans, wie se surrogaat jy namens hulle, 'n kind in die wêreld, paartjies wat jy in die wêreld inbring, jy moet dit verstaan, geestelik en vleeslik. Die Here wil graag, ek moet dit net genoem het, ook in hierdie leerstelling, in hierdie terugvoering, en onthou kinders tot 18, tot hulle 18 jaar oud is, val onder die
die gesag van die ouers